En toe Dawid op sy sterfbed lê, toe sê die ander broers, ons kan nie dat Salomo 'n koning word nie. Want hy kom uit 'n gebroedsel uit. Maar God sê, Salomo sal die troon bestyg. Batseba sê vir Dawid, my seun Salomo sal die troon bestyg. Dawid lê op sy sterfbed en hy sê, julle laat Salomo koning word. Die kind by die vrou wat julle nie van hou nie. Die kind en die halfbroer wat julle haat. En Salomo word 'n magtige koning. Julle ken die geskiedenis. En omtrent 1000 jaar later te word Jesus Christus gebore. Oorwinning op oorwinning op oorwinning. Weet jy net voor hierdie saak wat sê God vir Dawid? Die troon sal nooit van jou afwyk nie. Hy sal vir ewig staan. Toe dink sewe ander vrouens en kinders, dis ons, dis ons, dis ons. Toe haal die Here uit 'n bad uit langs die buurvrou en hy sê, uit hierdie geslag sal, hoor mooi, tot in alle ewigheid sal die troon van Dawid oorwinning op oorwinning op oorwinning op oorwinning op oorwinning.